Iets ongelooflik is besig om te gebeur in die liggaam van Christus reg oor die wêreld. Meer en meer kinders van God besef dat Jesus hulle 'n opdrag gegee het om disippels te maak van alle nasies, wat beteken van alle etniese groepe. En ek wil jou vandag vra, is jy een van hierdie disippelmakers? Leef jy jou roeping uit om ander gelukkig te maak in God? Want in 2000 jaar het hierdie roeping nog nooit verander nie, anders sou Jesus al teruggekom het. Die hele wêreld moet die goeie nuus hoor dat Jesus Christus dit moontlik gemaak het dat ons 'n lewe verhouding met God die Vader kan hê. Dalk wonder jy, hoe op aarde maak ek disippels? Begin net doelbewus verhouding bou met mense rondom jou. Spandeer tyd met hulle, wees 'n vriend vir hulle en op die regte tyd sal die Heilige Gees jou die woorde gee om vir hulle te gee. Tweedens, raak aktief deel van 'n geestelike familie en dien waar ook al jy kan, want saam kan ons baie meer vermag as op ons eie. En dan, soos Jesus in Markus 4 gesê het, volg in my voetspore en ek sal julle vissers van mense maak. So kom ons gooi ons verskonings neer en volg in hierdie avontuur.